Goeienaand broers en sisters, hartelijk welkom bij ons aandiens vanavond. Hoe wonderlijk is dit dat ons voor de tweede keer mag stil word in die eredienst, stil mag word in die teenwoordigheid van ons hemelse Vader, en dat ons die nieuwe week mag ingaan met die wete dat ons twee keer uit sy woord kon hoor, twee keer kon saamsing tot sy eer, twee keer kon versterk word deur die prediking. Ons offergawes is vir die diens van barmhartigheid, vir die diakens, en dan ook vir die instandhouding van die erediens. Na die woord en die seengroet gaan ons saam sing. Ons sing psalm uit, vanaand saam uit psalm 48 vers 1, 4 en 5. Ons wil, o Heer, wat redding skenk, kan al die goedheid bly gedenk as ons te saam is in die woning. Net soos die naam is grote koning, so is die glans verskyning. Die vyandse verdwyning word aan die volkere bekend tot by die aarde se verste end. Die hand wat oor die kwaad gedoog, reis vol geregtigheid omhoog. Dan word die hand van die Here wat nooit die kwaad bewerk nie. Daarin is geregtigheid, die eis van die Here waar volgens ons moet lewe. Psalm 48 vers 1, 4 en 5. Na die boete en die seengroet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God onze Vader en ons Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Amen.
Ons hemelse Vader, Here, ons loof U en ons dank U, dat ons mag sing vir die tweede keer op hierdie dag. Ons mag sing van U grootheid en U almag. Ons mag sing want ons is in U bly, Here. Nuwe sange, nuutgebore uit aandrif van die skoonste kuns. Ja, Here, hierdie skoon kuns, hierdie nuwe sange leer ons in U woord. U openbaar dit aan ons. U woord wat die bron is van die skoonste kuns in hierdie hele wêreld. U gee U woord aan ons as 'n kragtige bron wat aan ons as eenvoudige mense kennis en wysheid gee. Ons mag U leer ken daarin. U die barmhartige skepper van hemel en aarde wat U seun gestuur het om vir ons sondes te sterf. En daardeur U gees binne in ons plaas om U die geloof wat U aan ons skenk en ons wakker te maak en aan te vuur. Dit alles is wat U woord aan ons bekend maak. Maar ook Here, hoe ons as mense daarop moet reageer. Dan weet ons Here, U ontsluit vir ons die bron van U genade deur die woordverkondiging. Ons mag dit beleef. Ons mag dit bely. Ons mag dit sing. U is ons God wat ons tot die dood toe sal gelei. Ons moet dit vermeld aan die jong geslag en ons kinders, U verbondskinders wat U in ons sorg geplaas het om hulle volgens U wil en in U kennis groot te maak. Ons moet dit vermeld aan ons medebroers en susters saam met ons in die gemeente. Ons moet dit vermeld aan die wêreld. Dit uitbasyn. U seun is Christus. Die verlosser. Het die kerk het hierdie taak gelos. Maar nie alleen gelos nie, Here. U stuur die Gees om ons aan te wakker in hierdie taak. Here, gee dat ons aan mekaar sal verkondig die goeie werke van U Seun wat ons gered het uit ons sonde dood. Laat ons mekaar sal oproep uit ons sondige toestand deur die verkondiging van die woord. O Here, ons bid dat U ons ook nou vir ons U woord sal ontsluit. Dat ons daardeur versterk mag lewe. Dat ons in kennis mag groei. Want Here, niks kan prakties wees as ons nie eers dit ken nie. Ons dank U Here vir belydenis dat ons deur U woord ook die kennis mag kry om te weet waarin ons glo en hoekom ons dit glo. U seën ons ook met so besondere belydenis sodat ons U nog beter mag leer ken. Maar Here, gee dat U woord altyd die bron sal bly van alle goeie dinge. En dat ons belydenis sal opborrel vanuit U woord uit. Soos 'n goeie fontein wat die varsste en skoonste water gee.
Gee Here dat die woord ook reg gepredik sal word reg oor die wêreld. Dat ons nie links of reg sal afwyk nie. Dat ons altyd sal aanhou terug reformeer na u woord toe. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Ons gaan saam sing vir die voorbereiding van die woord in Psalm 42 vers 2 en 3. Nog hoor ek die fees gedruis wat weer klink het om die huis toe ek 'n skare daarin gelei het, my met hulle in God verbly het. Die woord van die Here wat ons op Christus laat fokus en ons na Christus toe dryf. Ons as kerk van Christus, dat ons onsself in God kan verlustig. Nie in onsself nie, dat ons onsself sal afsien, dat ons rustig word in die Here. Dit is prediking, dit is die sleutels van die koninkryk van God. Psalm 42 vers 2 en 3 ter inleiding vir die woordverkondiging. Sondag 31 en ons fokus daarop op vraag en antwoord 83 en 84. Handelinge 8 vanaf vers 1. En Saulus het ook sy vermoording goedgekeur. Dis die vermoording van Stefanus, die eerste martelaar. En daar het in die tyd 'n groot vervolging teen die gemeente in Jerusalem ontstaan en almal is verstrooi oor die streke van Judea en Samaria behalwe die apostels. En godsvreesende manne het Stefanus begrawe en 'n groot rou oor hom bedrywe. Maar Saulus het die gemeente verwoes en in die huise gegaan en manne en vroue uitgesleep en in die gevangenis oorgelewer. En die wat verstrooi was, het die land deurgegaan en die woord van die evangelie verkondig.
En Filippus het afgekom in de stad van Samaria en Christus aan hulle verkondig. En die skare het indragtig aggegee op die woorde van Filippus, toe hulle dit hoor en die teken sien wat hy doen. Want uit baie van die wat onreine geeste gehad het, het die geeste uitgegaan, terwijl hulle met een groot stem skreeuw. En baie wat lam en krepel was, het gezond geword. En daar was groot blijdskap in daardie stad. En een sekere man met die naam van Simon, het van tevore in die stad met toverij omgegaan en die bevolking van Samaria verbuister, deur te sê dat hy iets besonders was. En allemaal, klein en groot, het om aangehang en gesê, hy is die groot kracht van God. En hy het om aangehang, omdat hy hulle geruime tyd deur sy toverije verbuister het. Maar toe hulle Filippus glo het, wat die evangelie aangaande die koninkryk van God in die naam van Jesus Christus verkondig het, is hulle gedoop, manne sowel as vrouwe. En Simon het ook self gelowig geword, en nadat hy gedoop was, gedurig by Filippus gebly, en hy was verbaas toe hy die tekens en groot kragte sien gebeur. En toe die apostels in Jerusalem hoor dat Samaria die woord van God aangeneem het, het hulle Petrus en Johannes na hulle gestuur. Hulle het gekom en vir hulle gebid, dat die Heilige Gees mag ontvang. Want hy het toen nog op niemand van hulle geval nie, maar hulle was net gedoop in die naam van die Heere Jesus. Hulle het hulle toe die hande opgelê, en hulle het die Heilige Gees ontvang. En toe Simon sien, dat hier die handoplegging van die apostel die Heilige Gees gegee word, het hy hulle geld aangebied en gesê, gee my ook hierdie mag, zodat elkeen wat ek die hande oplê, die Heilige Gees kan ontvang. Maar Petrus sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan, omdat jy gedink het om die gawe van God deur geld te verkry. Jy het geen deel of lot in hierdie saak nie, want jou hart is nie reg voor God nie. Bekeer jou dan van hierdie boosheid van jou, en bid God of die gedagte van jou hart van jou miskien vergewe mag word. Want ek sien dat jy in 'n gal van bitterheid en bande van ongeregtigheid is. Maar Simon het geantwoord en gesê, bid julle tot die Here vir my, sodat niks wat julle gesê het oor my mag kom nie. Nadat hulle dan kragtig getuig het en die woord van die Here gespreek het, het hulle na Jerusalem teruggegaan en die evangelie in baie dorpe van die Samaritane verkondig. Tot sover uit Handelinge 8. Ons gaan na Handelinge 1 vers 8 toe. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Dan het ons belydenis wat op die basis van die woord natuurlik uitborrel. Wat is die sleutels van die koninkryk van die hemel? Sondag 31. Die verkondiging van die heilige evangelie en die christelike tug. Met albei hierdie handelinge word die koninkryk van die hemel vir die gelowiges oopgesluit en vir die ongelowiges toegesluit. Hoe word die koninkryk van die hemel deur die verkondiging van die heilige evangelie oop en toegesluit? Volgens die bevel van Christus word aan die gelowiges gesamentlik en afsonderlik verkondig en openlik betuig dat al hulle sondes hulle waarlik deur God ter wille van die verdienste van Christus vergewe is, so dikwels as wat hulle die belofte van die evangelie met 'n ware geloof aanneem. Daarenteen word aan al die ongelowiges en huigelaars verkondig dat die toorn van God in ewige verdoemenis op hulle rus, solank hulle nie bekeer nie. Volgens hierdie getuienis van die evangelie sal God sowel in hierdie as in die toekomstige lewe oordeel. Liefdes in ons Here Jesus Christus. In Matteus 16 vers 19 gee Christus aan die kerk die sleutels van die koninkryk van God. Ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee, en wat op die aarde toesluit sal in die hemel toegesluit bly, en wat op die aarde oopsluit sal in die hemel oopgesluit bly. In Matteus 18 vers 18 herhaal Christus basis hierdie gedagte wanneer hy die kerklike tug instel. Wat is hierdie sleutels? En hoekom word dit as sleutels aan ons voorgehou? Christus gee aan die kerk
een besondere verantwoordelijkheid hier om sy kudde te gaan haal en om toesig te hou oor sy kudde. Toesig hou is waaroor verlede week se preek in wese gegaan het. Die ouderlinge moet sorg dat alles ordelik en met liefde in die kerk van Christus geskied. Toesig is versorging. Jy kan nie iemand versorg as jy na hulle kyk nie. 'N besondere taak wat Christus aan sy kerk gee. Want ons ken tog die doel van 'n sleutel. 'N Sleutel sluit oop en 'n sleutel sluit toe. Met die gedagte van oopsluit gee Christus aan sy disippels in Handelinge 1 vers 8 die 'n besondere opdrag: "Julle sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en Samaria tot in die uithoeke van die wêreld." Met hierdie woorde stel Christus die disippels aan as apostels, as gestuurdes, dis wat apostel beteken. Hy stuur hulle om hierdie sleutel van die koninkryk van God in die wêreld te gaan bedien. En dit is belangrik wanneer ons sien in die geskiedenis van die skrif dat die apostels hierdie sleutels oorgedra het aan die wat na hulle gekom het. In 2 Timoteus 4 vers 2 gee vir Paulus vir Timoteus ook hierdie opdrag: verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Christus gee dus nie net hierdie sleutels aan die apostels alleenlik nie, maar het is 'n opdrag aan die kerk van Christus tot in die uithoeke van die aarde. En ook ons, broers en susters, as gelowige kerk van Christus, word vandag opnuut weer aan hierdie opdrag verbind. Aan ons word ook hierdie sleutel toevertrou. Ons moet die woord gaan verkondig. Op grond van teks en belydenis verkondig kan julle die sleutels van die koninkryk van God, die verkondiging van die heilige evangelie. Twee sake wat baie besonder in ons teks en ons belydenis uitstaan: die evangelie fokus ons op Christus. En die evangelie dryf ons na Christus toe. Die evangelie fokus, dit is die eerste funksie van die sleutel. En die evangelie dryf ons na Christus. Dit is die tweede funksie van hierdie sleutel. Nou die boek Handelinge fokus op die ontstaan van die kerk in die Nuwe Testament na die hemelvaart van Christus. In die gedeeltes wat Handelinge 8 voorafgaan, sien ons hierdie wonderlike groei in die Christendom deur die genade van die Here. Hoofstuk 2 detailleer die uitstorting van die Heilige Gees oor die apostels. Hulle word amptelik aangestel as voorgangers in die kerk van Christus. Direk na dit lees ons van die eerste bekeerdes. En nog verder aan sien ons die impak wat die evangelie op Jerusalem en Judea gehad het. In hoofstuk 6 lees ons van nog 'n groot moment in die geskiedenis van die kerk. Die verkiesing van die eerste 7 diakens. Christus is besig om sy kerk op aarde te orden, sodat die kerk kan funksioneer om hom as koning te dien. En dit alles gebeur deur die verkondiging van die woord, deur die vervulling van die opdrag wat Christus aan die apostels in Handelinge 1 vers 8 gegee het. Maar tog lees ons dat die groei van die kerk in die Nuwe Testament nie sonder uitdagings was nie. In hoofstuk 6 en 7 begin die felle vervolging teen die kerk. Stefanus is gestenig omdat hy die evangelie verkondig het. Die eerste martelaar. Maar dit alles gesê is die hooffokus van die hele boek Handelinge ongetwyfeld die verkondiging van die evangelie. Woordverkondiging. Vanaf die Ou Testament, ons lees dit aan in hoofstuk 7, regdeur tot in die Nuwe Testament word die werk van Jesus Christus verkondig. En woordverkondiging het 'n besondere uitwerking.
Deur die werk van die Gees gryp die verkondiging van die woord die harte van die mense aan. In die verbondsverhouding wat God met ons het, word duidelik gemaak in die lewe en werk van Jesus Christus. Nou in hoofstuk 8 vanaf vers 4 begin ons met 'n nuwe afdeling in die boek Handelinge. Beter gesê kan ons sien die subtema van hierdie gedeelte is die verdere vooruitgang van die evangelie in die wêreld in. Stefanus se dood het in 'n manier eers 'n einde gebring aan die apostels se sendingwerk in Jerusalem en Judea. Ons lees dat die gelowiges weens die vervolging in Judea verstrooi geraak het. Met ander woorde, hulle het gevlug uit Judea uit, hulle was uitgedryf uit Jerusalem. Die tyd vir sendingwerk in Judea was eers verby. Die evangelie moet verder gaan, moet uit Jerusalem uit. En hoe besonder sien ons dit? Die verstrooide gelowiges vat hierdie sleutels van die koninkryk saam met hulle in die verstrooiing in. Hulle is nie passief nie, maar aktief bedien hulle die woord daar waar hulle is. En so lees ons ook van Filippus wat die evangelie in Samaria gaan verkondig het. En dit is juist nou waar ons die effek van die woordverkondiging sien as die sleutel wat die koninkryk van God oopsluit. In vers 5 lees ons en Filippus het afgekom in 'n stad van Samaria en Christus aan hulle verkondig. Waar die stad was, word nie vir ons vermeld nie. Nou wat beteken dit dat Filippus Christus aan hulle verkondig het? Dit is so bondig gestel. En ons sê dit vir mekaar baie keer, ons moet Christus gaan verkondig. Wat beteken dit? Dis hier waar die fokus van ons teks die saak ombelig. Julle sal my getuies wees, sê Christus. En dan kom dan verder kom ons belydenis ook na vore in hierdie verband. In antwoord 84 lees ons, volgens die bevel van Christus word aan die gelowiges gesamentlik, met ander woorde in die kerk van Christus, en afsonderlik verkondig en openlik betuig dat al hulle sondes hulle waarlik deur God ter wille van die verdienste van Christus vergewe is. So dikwels as hulle die belofte van die evangelie met 'n ware geloof aanneem. Om Christus te verkondig behels dus twee sake. In Christus word ons kruisdood. Waar in Christus word ons sondes deur sy kruisdood en opstanding weggeneem. Dit is die versekering. En die versekering is juist dan die eerste punt van die prediking. Die sleutel van woordverkondiging fokus ons op Christus. En baie besonder, broers en susters, ons sien in die teks dat die prediking die tekens vooraf gegaan het. En dit bring ons by die vraag, is tekens en wonders nog steeds nodig om die koninkryk van God oop te sluit? Is tekens en wonders deel van die sleutel van die koninkryk van God? Ons 'n bietjie dieper in die teks lees om te verstaan wat die doel van hierdie tekens en wonders in die teks was. Want Simon die tovenaar was ook op die toneel besig met wonders en tekens. En ons lees hy het die mense verbuister. Eindelik letterlik deur mekaar gemaak. Hy het hulle verlei. Hulle het gereken dat hy die groot krag van God was. En Simon die tovenaar het ook gereken dat hy self iets besonders was. Om dan juist tot die mense te kon deurbreek, moes die Gees deur Filippus sekere tekens en wonders doen om aan die mense te bewys dat Filippus, nie Simon nie, deur die krag van God werk. In hierdie konteks was die tekens en wonders 'n noodsaaklikheid, maar nie 'n beginsel vir woordverkondiging nie. Dit is dus nie noodsaaklik dat daar tekens en wonders moet gebeur
vir geloof om te kan ontstaan nie, maar slechts deur die verkondiging van die woord. Want ons sien reg deur Handelinge in die Nuwe Testament, dat mense tot Christus kom deur die verkondiging van die woord alleen. En dit is wat ons twee keer op klem gelê word, hulle het Jesus Christus verkondig. Die woord alleen bly en is en bly die onfeilbare openbaring van God aan ons rakende sy seun. Daarom bly woordverkondiging die primêre bron wat ons op Christus laat fokus. Dit bring sy werke en sy dade in gedagtenis en hierdie verkondiging van die woord werk die Gees ook in ons harte. Romeine 10 vers 13 en 14 bevestig hierdie gedagte dat woordverkondiging en dit alleen nodig is vir geloof om in ons te kan groei. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? Deur die prediking word die koninkryk van God aan ons oopgesluit omdat dit Christus aan ons bekend maak. Vir die gelowiges was dit eers die geval gewees wanneer Filippus Christus aan hulle verkondig, verkondig hy aan hulle Christus het hulle sondes weggeneem, hy het homself opgeoffer aan die kruis. Die sentrum van Filippus se verkondiging was Christus. Teenoor die sentrum van Simon se werk was hy self. Die fokus verskuif deur dit wat Filippus verkondig en doen op Christus. Hulle het Christus in die prediking gevind. En deur die Heilige Gees het hulle tot geloof gekom. En dit bring ons dan by die tweede punt van die prediking. Die evangelie dryf ons na Christus toe. Die tweede funksie van die sleutel. Nou ons het reeds aan Simon die tovenaar gehoor. Waar hy vandaan gekom het en wat verder van hom geword het in die geskiedenis van die skrif weet ons. Maar dit word in ons openbaar dat hy self op grond van die getuienis van Filippus gelowig geraak het. Nou towery is 'n saak wat deur God verafskiet word. Ons lees dit in beide die Ou en die Nuwe Testament, byvoorbeeld Levitikus 19 vers 26, Galasiërs 5 vers 20. Hy het homself met hierdie afskuwelike dade besig gehou. Nou kom die evangelie en dring weer tot in die mense in Samaria, asook tot in Simon. Ons lees van hulle bekering. Christus is aan hulle verkondig en hulle was gedoop. Soos die gebruik is wanneer 'n volwassene tot geloof kom. Die verkondiging van die evangelie skep die dringendheid dat ons die belofte van die evangelie met 'n ware geloof moet aanneem. So staan ons belydenis dit. Ons moet dit met 'n ware geloof ons moet die ware geloof aanneem. Nou hier kom draai die katekismus glad nie die saak van die uitverkiesing om nie. Want ek dink amper of die katekismus nou hierso sê ons moet Christus aanneem en Christus neem ons nie aan as sy kinders nie. Ons moet egter ook verstaan broers en susters dat geloof is ook 'n aktiewe daad wat ons moet beoefen. Ons lees in Genesis 15 vers 6 Abraham het in die Here geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken. In Matteus 9 vers 22 sê Christus vir die vrou wat aan bloedvloeiing gely het: "Wees gerus dogter, jou geloof het jou gered." Dis beweeg die verkondiging van die evangelie ons om die werk van Christus aan te neem sodat ons daarin kan deel. Ons vat dit, ons maak dit ons eie. En ons moet onthou, daar is die res van die konteks van die skrif ook wat vir ons hierdie saak verklaar. Want die beweging vind egter nie uit ons eie uitplaas nie. Dit is onmoontlik. Maar dit is die Heilige Gees binne ons
wat ons opwek tot hierdie beweging, tot hierdie aanneming. In Galasiërs 3 vers 2 lees ons, het julle die Heilige Gees ontvang deur die wet van Moses te onderhou, of deur die evangelie te glo? In wese sê Paulus hierso, ons ontvang die Heilige Gees om in Christus te kan glo. Dit is God wat in ons werk om sy wil te doen, Filippense 1 vers 29. Die Heilige Gees werk deur die verkondiging van die woord, om aan ons die koninkryk van God op te sluit. Die woordverkondiging dryf ons na Christus toe, wat self vir ons die koninkryk van God oopgesluit het met sy verlossingswerk. Ons lees van hierdie gedagte in Hebreërs 10 vers 19 tot 20. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom, en dit op die weg wat niet is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam. Christus is die sleutel wat vir ons die koninkryk van God oopsluit. En hy sluit vir ons oop nadat die Heilige Gees ons beweeg het, ons gedryf het deur die prediking om hom as ons verlosser aan te neem. Dit is wat die getuienis van die nuwe mens is binne in ons. Nou nadat die mense in die Samaritaanse stad tot bekering gekom het, kom die apostels, hulle word afgevaardig, Petrus en Johannes, om daar die gemeenskap van die gelowiges te kom vestig. En dit is wat juist wat die verse in die betekenis van verse 15 tot 16 is. Petrus en Johannes word gestuur om te bid dat die Heilige Gees oor die gemeente mag kom. Nou dit klink amper asof hulle nog nie die Heilige Gees gehad het nie. Dit is nie die geval nie. As hulle tot geloof gekom het, het hulle die Gees ontvang, so het ons dan net uit die woord uit gehoor. Die ontvangnis van die Heilige Gees beteken dat die gemeente in hierdie stad nou amptelik kerk van Christus is. Elke Sondag, wanneer ons die seën van die Here ervaar, dan word die Heilige Gees weer oor ons uitgespreek. Die ontvangnis van die Heilige Gees en die gemeente word nou deur die ontvangnis van die Heilige Gees bekragtig om hulle taak as kerk voort te sit deur dieselfde woord te verkondig as Filippus. So word die sleutels van die koninkryk van God ook aan hierdie gemeente in Samaria oorgedra. Die innerlike geloof word nou deur die uiterlike gemeenskap bevestig. Die gemeente moet nou die sleutel van die woordverkondiging bedien om sowel die uitverkondiges verkore kinders van God na Christus toe te dryf, as ook om die uitverkore kinders van Christus deur die woordverkondiging op te skerp. Ons lees dat Simon tot geloof gekom het, maar nog nie bekeer het van sy bose werke nie. Hy wou die gawes van God gebruik om daardeur wins te maak, soos as hy towery gebruik het om mense mee uit te byt. En Petrus van die gemeente al reeds tot voorbeeld voor, wanneer hy 'n dringende oproep aan Simon maak: bekeer jou en bid God of die gedagte van jou hart jou miskien vergewe mag word. Petrus sê, ek sien jy is deur afguns vergiftig en die sonde verstik. Alhoewel Simon tot geloof gekom het, sukkel hy om met sy sonde te breek. En dit is hier waar die tweede funksie van die sleutel van die koninkryk van Christus inkom. Woordverkondiging roep ons nie net tot die geloof nie, maar het ontbloot ook ons sonde en dryf ons opnuut weer na Christus toe. Die oproep van Petrus aan Simon weer klink ook in ons belydenis. Daarenteen word aan al die ongelowiges en huigelaars, skynheiliges, verkondig dat die toren van God en die ewige verdoemenis op hulle rus, solank hulle nie bekeer nie. As die prediking ook nie ontbloot wie en wat ons werklik is nie,
dan is het die rechte en ware woordverkondiging nie. Deur die evangelie ontbloot Petrus vir Simon, en hy sê vir Simon reguit wat in sy hart aan die gang is, en hy roep Simon op tot bekering. Ons sien Simons reaksie op die woorde van Petrus, en hy vra dat die apostels vir ons sal bid. Of Simon afgesien het van ons dade, weet ons nie. Maar ons leer hier een belangrike beginsel, broers en sisters. Die ambtsdraers, wat Christus in sy kerk aangestel het, moet die gemeente se sonde direk aanspreek. En die ambtsdraers is self nie verhef van hierdie verantwoordelikheid van hierdie taak nie. Hulle staan nie vry bo dit nie. Ons lees in Galasiërs 2 vers 11, dat Paulus ook vir Petrus gewys het op sy verkeerde optrede. Dit is die sleutels wat in die ambtsdraers opgedra word. En ons doen dit vir een rede, om deur die woord mekaar na Christus toe te dryf, sodat ons die volheid van sy verlossing ook op hierdie manier kan ervaar. Ons sluit af. Ons sien wat Christus bedoel met die beeld van sleutels nie waar nie. Die kerk op aarde, ons ontvang hierdie wonderlike taak om die evangelie te verkondig. Christus gesentreerde woordverkondiging wat ons fokus plaas op Christus alleen. Geen ander kriks nie. Geen ander bygelowe nie. Slegs die woordverkondiging wat deur die Heilige Gees gebruik word om ons in beroering te bring oor die werk van Christus. Woordverkondiging wat ons 2 keer op 'n Sondag mag beleef. So was dit in die tyd van die apostels. En so werk dit in vandag se tyd ook. Deur woordverkondiging leer ons Christus ken en kennis van God te sien net van God die enige sien net kragtig nie, maar dit vertroos ons ook soos wat ons vanoggend gehoor het. Jy sondaar mens, jou sondes is ter wille van Christus van jou af weggeneem deur God. Hoe besonders is dit nie? Maar ook hoe besonders is dit nie dat ons nou reeds in die oproep tot bekering mag hoor, jy sondaar mens, breek met jou sonde. Wy jou lewe as 'n lewende dankoffer aan God. Deur woordverkondiging leer ons ons self ook ken en word ons sondige natuur aan ons openbaar. En dit dryf ons na Christus toe. Ons roep mekaar deur die woord op tot bekering, tot verdere bou, tot verdere groei in die geloof. Dan ervaar ons hoe die sleutel van woordverkondiging vir ons die koninkryk van God oopsluit. Dat ons my vrymoedigheid in die heiligdom van God kan ingaan deur die bloed van Jesus Christus. Kerk van Christus, verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee, die woord te verkondig. Dit is die eerste sleutel van die koninkryk van God. Amen. Ons gaan nou saam sing uit Psalm 66. Psalm 66 vers 6 en 7. Was ek deur ongeregtighede en hulle aanmoedelikheid bekoor, dan het die Here na my gebede en jammerklagte nie gehoor. Die tug van die Here, maar hom, die kenner van die harte, was ook my diepste wens bekend. Hy het gehoor en in my smarte die oor na my gebed gewend. Die Here wat genadig is, en hy moet ons verkondig aan al ons vriende wat hy gedoen het aan ons gees. Psalm 66 vers 6 en 7, daarna gaan ons saam dank. Thank you.
Onze Vader wat in die hemel is, laat uw naam geheilig word. Laat uw koninkrijk kom. Laat uw wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagelijkse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ons gaan ten slotte saam sing uit skrifverruiming 2-2, ons skrifverruiming 34. Dit is die beruiming van Jesaja 45 vers 5 tot 11. Ons sing vers 2 en 3. Stuur God ons sy bevrydingswoord, bring dan oor hemele wolke voort, waaruit soos reënstrale geregtigheid van uitkomst sing, en ons die blye boodskap bring van skoonste seepraale. Hoe besonder is dit nie, die bevrydingswoord van die Here stuur hy vir ons, en sy geregtigheid is die uitkomst waarvan ons sing, en ons bring die blye boodskap ook daarvan. Sal skrifverruiming 2-2 of 34 vers 2 en 3 ten slotte. Susters, mag julle geseënde week beleef wat voorlê. Môre aand om 6:00, as dit die wil van die Here is, sal ons verder fokus op ons aandoordenkings uit die boek Openbaring. Tot dan, mag die Here vir julle goeie nag skenk. Totsiens.